Ons gaan vanoggend saam lees uit Markus 5. Markus 5 vers 21 tot 43. Ek sien 'n hand. Kobus, sal jy die toukie net trek want hy is aan. Hy werk nie. Jammer. Dankie Herman. Julle kan van die vensters agter julle oopmaak as julle wil, as dit kan help. Dis waarvoor Herman bekend is in die gemeente, hy breek goed. Herman, ons vertrou jy sal in die week dit kom regmaak. Nie vandag nie. Jammer oom Dries, dis Herman se skuld. Is jy nou klaar gebreek? Is jy nou reg? Voordat ons gaan saam lees uit Markus 5 vers 21 tot 43, kom ons word so 'n oombliekie stil en dan vra ons ook vir die Here se seën as ons uit sy woord gaan lees. Kom ons bid saam. Heilige Here, wanneer ons nou u woord oopmaak, laat dit nie bloot net vir ons woorde wees nie, maar gee dat ons ook nou u lewende stem sal hoor. Maak ons harte en ons gedagtes rustig en stil, sodat ons alleen u sal hoor. En kom spreek deur hierdie stilte, kom raak ons harte aan, kom wys opnuut vir ons hoe groot u genade en u liefde vir ons elkeen is. Kom met u Gees in ons midde en kom seën ons in hierdie oomblikke, in Jesus se naam. Amen. Markus 5 vanaf vers 21. Oom kan ook breek, dis fyn, ons breek alles, dis fyn. As jy die venster wil breek, is dit reg. Is jy reg? Goed, Markus 5 vers 21. Jesus het daarna met die skei teruggevaar oorkant toe en toe hy nog daar by die see was, het 'n groot menigte om hom saamgedrom. Een van die raadslede van die sinagoge, 'n man met die naam Jairus, kom toe daaraan. Net toe hy vir Jesus sien, val hy op sy knieë voor hom en smeek hom dringend, my dogtertjie lê op haar uiterste. Kom lê tog u hande op haar, sodat sy gesond kan word en lewe. Hy het saam met hom gegaan. 'n Groot menigte het agter hom aangegaan en hulle het van alle kante af teen hom gedruk. Vers 25. Daar was ook 'n vrou wat al 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely het. Sy het baie gely onder die behandeling van talle dokters en het alles wat sy gehad het daaraan bestee. Sy het egter geen baat daarby gevind nie. Haar toestand het eerder net vererger.
Sy het van Jesus gehoor en in die gedrang nader gekom en van agteraf aan sy klere geraak, want sy het gedink, as ek maar net aan sy klere kan raak, sal ek gesond word. Vers 29. En dadelik het die bron van haar bloedvloeiing opgedroog en sy kon aan haar liggaam agterkom dat sy van haar kwaal ontslae was. Jesus het ook self onmiddellik geweet dat daar van hom krag uitgegaan het. Hy het hom in die gedrang omgedraai en gevra, wie het aan my klere geraak? Sy disippels het hom geantwoord, u sien tog dat die mense van alle kante af teen u druk, en dan vra u nog, wie het my aangeraak? Hy het rondom hom gekyk om te sien wie dit gedoen het. Vers 33, die vrou het geskrik en gestaan en gebewe, want sy het besef wat het met haar gebeur. Sy het toe voor hom op haar knie kom val en vir hom haar hele geskiedenis vertel. En daarna sê hy vir haar, dogter, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede, wees vergoed van jou kwaal genees. Terwyl Jesus nog met die vrou praat, kom daar mense van die raadslid van die sinagoge se huis af en sê vir hom, u dogter het gesterwe, waarom val u nog ons leermeester lastig? Vers 36, Jesus het egter met die een hoor gehoor wat daar gesê word, en hy sê toe vir die raadslid van die sinagoge, moenie jou ontstel nie, bly maar net glo. Jesus het niemand behalwe Petrus, Jakobus en Johannes, die broer van Jakobus, toegelaat om verder saam met hom te gaan nie. Hy kom toe by die huis van die raadslid van die sinagoge aan en sien die hele gedoente van mense wat verskriklik gehuil en te kere gegaan het. Hy het ingegaan en vir hulle gesê, wat raas julle tog so? Die kindjie het nie gesterwe nie, sy slaap net. En dan vers 40, hulle het hom uitgelag. Hy het almal beveel om uit te gaan. Hy het net die pa en die ma van die kindjie en die 3 disippels wat by hom was, saamgeneem, die kamer ingegaan waar die kindjie was. Hy vat toe die kindjie se hand en sê vir haar, Talita kum, dit beteken, dogtertjie, ek sê vir jou, staan op. En dadelik het die dogtertjie opgestaan en begin loop. Sy was al 12 jaar oud. Die mense was stom van verbasing. Hy het hulle toe streng opdrag gegee om niemand anders daarvan te laat hoor nie en gesê hulle moet vir haar iets te eet te gee. Tot sover. Dis die woorde van Markus 5 vers 21 tot 43. Ek lees in die week in een van Max Lucado se boeke waarin hy verwys na 'n doeteenvoudige grafsteen in 'n begrafplaas met 3 kort sinne op, en sy verwoording is 'n bietjie anders, so ek het die grafsteen gaan soek en dit lyk soos volg en dit lees soos volg. Die vrou se naam is Grace Llewellyn Smith en dan aan die onderkant is daar net 3 sinnetjies. Loved but was not loved. Tried to please but pleased not. Died as she lived, alone. Ek het bietjie gaan oplees oor wie hierdie vrou was en daar's eintlik bitter min historiese inligting van hierdie vrou beskikbaar. Niemand weet presies wie sy was, waar sy gewoon het en wat haar lewe se storie was nie, maar die woorde op hierdie grafsteen raak nogal 'n mens se hart. 'n Vrou wat lief gehad het, maar sy was nie bemin nie. Sy het gelei. Sy het dalk swaar gekry, maar dit alles was alleen. En die woorde op hierdie grafsteen sê iets van 'n diep eensaamheid wat hierdie vrou beleef het. Dit sê iets van iemand wat nie goed genoeg was nie. Iemand wat nie raak gesien was nie.
Iemand wat waarskynlik baie vergete gevoel het en waarskynlik ook geen hoop meer gehad het nie. Ons leefwêreld het ons eie kwota aan seer kry. En ek wonder hoeveel van ons het nie al op 'n tyd soos hierdie vrou gevoel nie. Jy gee om. Jy gee soveel vir ander. Jy gee soveel liefde, maar jy ontvang niks terug nie. Jy dra seer. Jy kry swaar. Jy dra lyding, maar niemand sien dit raak nie. Jy voel vergete. Jy gaan met 'n glimlag deur die lewe, maar daar's eintlik so 'n leegheid in jou siel. En stilweg, sonder dat die wêreld dit merk, dra jy alleen aan jou bagasie en aan jou swaar. En dit voel of jy ongesiens op hierdie wêreld leef, vergete. Markus 5 vertel vir ons die verhaal van 'n vrou wat ook iets hiervan beleef het. En die grafsteen van hierdie Grace Llewellyn Smith kon maar net sowel ook hierdie vrou sin gewees het, as sy nie vir Jesus ontmoet het nie. Markus vertel vir ons dat sy 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely. En in daardie tyd het dit net een ding beteken. Sy was onrein. En onrein was amper soos 'n doodsvonnis wat jy ontvang het. Jy moes wegbly van die samelewing. Jy moes wegbly van mense. Jy moes wegbly van die tempel, die plek waar gelowiges bymekaar gekom het. Sy kon aan niemand se hand gevat het nie. Sy kon nie 'n kind opgetel het nie. Niemand kon vir haar eers 'n drukkie gegee het nie. En Markus sê vir ons, hierdie vrou het eintlik so swaar gekry. Haar geld was naderhand op. Sy het soveel geld spandeer aan dokters en aan behandeling. Maar dit alles was te vergeefs. Dit was sonder sukses. Inteendeel, haar siekte het net erger en erger geword. Dink net gou vir 'n oomblik hoe fisies en emosioneel en geestelik desperaat was hierdie vrou gewees. Sy was naamloos. Ons lees nie in Markus 5 of in enige een van die ander evangelies wat hierdie vrou se naam was nie, want as jy onrein was, was jy eintlik naamloos gewees. Jy was weggestoot. Jy het gelei in eensaamheid. Tot die dag, sê Markus, wat sy van Jesus gehoor het. En toe sy van Jesus gehoor het, het daar iewers 'n baie klein vlammetjie van hoop in haar binneste gebrand. Dalk baie broos, maar tog weer 'n lewende vlammetjie van hoop. En sy het vir haarself gesê, as ek net aan Jesus se klere kan raak. Ons weet sy's onrein. Sy het geen plek tussen mense nie. Sy het geen plek in 'n skare nie. Sy weet, sy mag nie eers aan Jesus geraak het nie, want sy sou hom aangesteek het met haar onreinheid. En tog sê Markus vir ons, sy het al die moed wat sy gehad bymekaar geskraap, en tog het sy haar hand uitgesteek, en sy het aan die soem van Jesus se kleed geraak. Hierdie is die enigste verhaal in Markus se evangelie waar 'n siek persoon na Jesus uitreik en nie andersom nie. En sy het waarskynlik gehoop op 'n baie stil genesing. Sy het gedink as sy aan sy kledingstuk raak, gaan sy gesond word en sy kan net weer verdwyn in die skare. Sy wou nie aandag getrek het nie.
Maar Jesus voel, sê Markus, hy voel onmiddellik hoe daar krag uit hom uitgaan en hy stop in sy spore. En nou is dit so aangrypend om te lees hoe Markus hierdie vrou behandel het. Markus sê die vrou se bloedvloeiing het dadelik opgehou. Maar die mooiste in hierdie gedeelte is nie net hierdie genesing nie, maar eintlik dit wat direk daarna gebeur. Jesus draai om en hy vra, wie het aan my geraak? En eintlik is dit 'n liefde en 'n genade wat Jesus laat stil staan het in 'n groot skare. Dis liefde wat Jesus gedring het om te soek na hierdie een persoon wat almal geïgnoreer het. Die disippels het dit nie verstaan nie. Hulle is in 'n groot skare. Maar Jesus het gevoel hoe krag uit hom uitvloei, hoe haar pyn krag van hom trek. En in plaas daarvan om hierdie vrou te straf, omdat sy elke sosiale reël van onreinheid oortree het Jesus gaan stil staan. Hy het in liefde omgedraai en hy het na haar gesig gesoek. En toe hy haar gevind het, toe hy sê hy is seker van die mooiste woorde wat sy nog ooit in haar hele bestaan gehoor het. Dogter, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede en wees genees van jou kwaal. Hierdie woorde van Jesus is heilige woorde. Dink net gou vir 'n oomblik by jouself. Wat het in hierdie gemoed, in hierdie hart van hierdie vrou geleef, toe sy hierdie heilige woorde by Jesus gehoor het? Dis een van die baie min kere in die evangelies wat Jesus baie spesifiek 'n vrou 'n dogter noem. Vir 12 jaar lank was hierdie vrou naamloos. Almal het haar geïgnoreer. Sy's misgekyk, sy was onrein, sy's vergete, sy's onwaardig. En vir die heel eerste keer in haar bestaan, hoor sy hoe iemand haar dogter noem. En Jesus doen dit om vir die skare en vir die mense te wys wat die hemel doen met gebroke mense. Jesus sê dogter en hy sê dit hardop sodat almal in die skare, almal wat hierdie vrou as onrein gesien het, vir 'n oomblik kon hoor hoe die hemel haar sien. 'n kind, 'n dogter, 'n geliefde, 'n waardige mens. En net met hierdie woorde het Jesus vir haar 'n naam gegee. Hy het haar waardigheid en haar waarde gegee wat die samelewing eintlik van haar gesteel het. En dis eintlik hier waar iets van die boodskap van Hervorming Sondag deurbreek. Ons het ergens langs die pad vir onsself uitgemaak dat ons onsself eers moet regmaak. Dat ons dinge eers in ons lewe moet regmaak, dat ons 'n klomp goed moet doen om onsself waardig te maak om na Jesus toe te gaan. Maar Markus 5 sê, ons word nie gered omdat ons 'n pad vir onsself uitgewerk het na die Here toe nie. Ons word nie gered omdat ons skoon genoeg is of sterk genoeg is of rein genoeg is nie. Ons word gered omdat daar een persoon is wat jou raak sien en sy naam is Jesus.
Ons word gered omdat genade en liefde nie van ons kant af begin nie, maar van syne. En hierdie prentjie van 'n vrou wat 'n leë, vuil hand na Jesus se soem uitsteek, is eintlik so 'n mooi beeld van wat genade is. Dat ons met leë hande, bakhande voor die Here kan staan. Dat ons 'n vuil en 'n leë hand na Jesus kan uitsteek en kan weet, hy sal vir my ook stop. Hy sal my ook ontmoet, daar waar ek in my lewe is. Hy sal my ook raak sien, soos wat hy hierdie vrou raak gesien het. Hy sal na my ook luister. Dis die hart van die evangelie. 'n leë hand wat ek en jy na Jesus toe uitsteek. En dit wat ons ontvang, is soveel meer. 'n Jesus wat vir my stop. 'n Jesus wat my raak sien. En my nie verwyd nie, my nie verstoot nie, maar vir my genade en liefde gee. En hierdie verhaal sê so duidelik hoe elke liewe mens welkom is. En dat die Here nooit te besig is vir ons nie. 'n Mens kan dink dat Jairus het al 'n bietjie frustreerd begin raak, omdat Jesus soveel aandag gegee het aan hierdie onrein en onwelkome vrou. Maar in Jesus se optrede teenoor hierdie vrou sien ons dat nie een van ons ooit vir Jesus 'n onderbreking sal wees nie. Nie een van ons sal die Here ooit pla nie. En die wonder, ons hoef nie by Jesus te smeek vir waarde nie, want die hemel noem jou my kind, my dogter, my seun. Dis hoe die hemel jou sien. Nie wat die samelewing sê nie. Nie wat ander mense van jou sê nie. Maar wat die hemel van jou sê. My kind, my dogter, my seun. En daarom kom sê Jesus in Markus 5 eintlik, hy het soveel tyd vir ons elkeen. Ons hoef nie te veg vir 'n sitplek nie, want hy het reeds vir ons elkeen 'n plek by sy voete voorberei. En dan in die derde plek, ons weet dat hierdie vrou was eintlik in so 'n desperate situasie, en haar vertroue en hoop in Jesus sien ons in haar poging om net aan die soem van sy kleed te raak. In Jesus se tyd was die soem letterlik die heel verste punt van 'n kledingstuk. En hierdie vrou het die hoop gehad en die vertroue gehad dat as sy net aan die verste punt van Jesus se kledingstuk gaan raak, dan gaan daar vir haar uitkoms wees. Daar gaan vir haar genesing wees. En dit wys vir ons eintlik die hoop wat sy in haar hart gehad het. Iemand het een keer gesê dat 'n mens kan vir 40 dae sonder kos leef. Jy kan vir 3 dae sonder water leef. Jy kan vir 8 minute sonder suurstof leef. Maar jy kan nie 'n sekonde leef sonder hoop nie. En dis wat hierdie Markus 5 ook so mooi vir ons uitbeeld. 'n Belangrike les in Markus 5. Hou vas in hoop aan die soem van Jesus se genade. Die Griekse woordjie vir vertroue beteken letterlik om jouself aan iemand vas te knoop,
om staat te maak op iemand, om jouself te verlaat op iemand. En dis presies wat hierdie vrou in Markus 5 gedoen het, toe sy aan Jesus se soem geraak het. Sy het letterlik in hierdie oomblikke haarself vasgeknoop aan Jesus, met die vertroue en met die hoop dat hierdie man sal haar nie verwerp nie, en dat daar by hom uitkoms is. En wanneer ek en jy in 'n desperate, moeilike situasie is, dan word ons elke keer uitgedaag om presies te doen dit wat hierdie vrou gedoen het, om as te ware opnuut onsself weer vas te knoop aan Jesus, om weer 'n keer met hoop vas te hou aan die soem van sy genade, aan wie hy is, en dat hy vir ons 'n uitkoms sal gee. Ons hoop is nie in mense nie. Ons hoop en ons vertroue is nie in onsself nie. Dit word altyd gebou op wie God is. En ongeag die plek waar jy jouself bevind, is dit wat Markus 5 vanoggend vir jou vra. Om opnuut jouself vas te knoop aan Jesus, om in vertroue, in hoop vas te hou aan die soem van sy genade en om te weet, hy sal vir jou 'n uitkoms gee. En watter troos is dit, om te weet, dat jy die Here kan vertrou, ongeag waar jy jouself in die lewe bevind, en ons sien dit in die res van Markus 5. Terwyl Jesus tyd spandeer het aan hierdie onrein vrou, sterf die dogtertjie van Jairus. En Markus vertel vir ons hoe die skare vir Jesus sê, maar moet hom nie meer pla nie, dis te laat, Jairus se dogtertjie het gesterf. En Jesus hoor iets hiervan, en dan sê hy weer heilige woorde vir Jairus, moenie ontsteld wees nie, hou aan glo. En is asof Jesus in hierdie oomblikke vir Jairus wou gesê het, kyk na hierdie onwelkome en onreine vrou, en doen wat sy gedoen het. Hou vas aan die soem van my genade, bly glo, bly hoop. En toe Jesus by Jairus se huis gekom het, was almal ontsteld en hy het hulle berispe. En dan lees ons hierdie hartseer woorde dat hulle vir Jesus uitgelag het. 'n Teken van die wêreld se ongeloof, 'n wêreld wat dikwels geen insig het in die vertroue en in die hoop en die geloof wat ons as gelowiges het nie. Dan lees ons Jesus het Jairus se dogtertjie genees en sy kon weer opstaan en 'n normale lewe leef. Hoop maak dat ons nie vaskyk in ons omstandighede nie. Hoop maak dat ons nie vaskyk teen ons eie onvermoë nie. Hoop maak dat ons opkyk na die Here, die een wat soveel sterker en magtiger is as ons omstandighede en selfs die dood. Weer opvallend in Markus 5, hoe Jesus ook hierdie kindjie aanspreek as dogter. En eintlik gaan Markus 5 oor hierdie twee stories van twee dogters. Die een dogter wat baie oud is, die een dogter wat jonk is, die een wat 12 jaar lank siek was, die een wat 12 jaar oud is. Maar beide, ongeag wie hulle was, beide is deur Jesus aangeraak. Beide ontvang 'n vorm van nuwe lewe. En dis wat geloof en genade doen, en hoekom ek en jy vanoggend hoop het. Waar die wêreld lag en sê dis onmoontlik, dis klaar met jou, sê Jesus vir jou, staan op. Daar is vir jou 'n uitkoms.
waar die wêreld vir jou sê, jy's nie goed genoeg nie, jy's onwelkom, jy's onrein, sê Jesus vir jou, jy's my dogter, jy's my seun, jy's my kind. Ek is lief vir jou. Waar die samelewing vir jou wil sê, jy's alleen, jy word nie raak gesien nie, is daar Jesus wat sê, maar ek stop by jou, ek sien jou raak, jy is nie vergete nie. En dis waaraan Hervormingssondag ons wil herinner. Op Hervormingssondag onthou ons dit wat Martin Luther gedoen het. En dit wat ons ook hier in Markus 5 ontdek. Hierdie is 2 dogters, 2 vroue se verhale. Die een wat onrein en naamloos is. Die ander een wat 'n kind is van Jairus, 'n verskriklike, belangrike man in die samelewing. En is asof Markus hier wil sê dat hierdie 2 vroue, hierdie 2 dogters is gelyk. Ongeag die omstandighede waarin hulle was, in hulle nood, in hulle omstandighede is hulle gelyk voor God. Ja, Jairus was 'n baie belangrike man. Hy was die leier van 'n sinagoge. Hy was 'n gesiene man. Sy dogter was op sterwe. Hierdie ander vrou was onwelkom. Sy's naamloos. Sy's weggestoot uit die samelewing. Maar in hulle nood is hulle gelyk voor die Here. Hoekom? Want albei van hulle is ewe afhanklik van Jesus se genade. En albei het toegang gehad tot Jesus deur geloof alleen. En dit gaan nie hier oor wie jou pa is, hoeveel geld jy het, wat die samelewing van jou sê nie. Dit gaan nie hier oor die grootheid van jou geloof nie. Dit gaan hier oor die persoon in wie jy jou vertroue en jou geloof stel. En dis Jesus alleen. En by hom alleen ontvang jy genade. Dit maak nie saak wie jy is nie. En dis die hart van Hervormingssondag. Ons word nie gered deur wie ons is nie. Ons word nie gered deur die invloed wat ons het in die samelewing nie. Ons word nie gered deur hoe mense ons sien en wat mense van ons dink nie. Ons word nie gered deur ons prestasies nie. Ons word nie gered oor hoe skoon of hoe vuil of hoe rein of hoe onrein ons is nie. Ons word gered deur die Here se genade wat soveel groter is as wie ons is. Ons word gered deur iemand wat so lief is vir ons. Iemand wat tot die uiterste toe gegaan het om hierdie liefde aan 'n kruis vir ons te bewys. As iemand eendag iets oor jou lewe moet skryf, dan hoef daar nie te staan gelei en gesterf alleen nie. Daar kan eerder staan, jy het geglo en jy is deur genade gered. Jy het geloof gehad omdat Jesus jou gesien het en jy deur hom aangeraak is. Dis die woorde wat oor jou lewe geskryf staan. En dis die krag van die evangelie. Deur geloof alleen, deur genade alleen, en nooit weer is ek en jy alleen nie. Jesus verander elke grafskrif van eensaamheid en swaar kry na woorde van genade, van liefde en van hoop. En mag ek en jy dit nooit, ooit vergeet nie.
Amen. Kom ons bid saam. Here ons God, baie dankie vir u woord. Dankie vir die verhale in Markus 5. Dankie vir u genade wat ons nie verdien nie. Dankie vir geloof en dat ons geloof bou op wie u is, op dit wat u vir ons gedoen het en dit wat u elke liewe dag vir ons doen. Dankie dat u ons elkeen raak sien met soveel genade, soveel liefde en soveel sagtheid. Dankie dat u ons elke dag uitnooi met daardie bekende woorde. Kom na my toe, jy wat so moeg en swaar kry, en ek sal vir jou rus gee. En Here, baie dankie dat ons na u toe mag kom met hierdie wete, dat daar vir ons elkeen 'n plekkie is by u, en dat u vir ons genade en rus en vrede sal gee. Op hierdie hervormingssondag kom ons weer na u toe met leë hande, met oop hande, om dit te ontvang wat net u vir ons kan gee. En laat ons elke liewe dag leef as mense wat deur u raak gesien is, mense wat deur u aangeraak is. En Here, laat ons elke liewe dag daar waar ons is, hierdie getuienis uitleef van genade alleen, geloof alleen is ons gered en ons is nooit weer alleen nie. In Jesus se mooi naam bid ons dit. Amen. Daar sal nou geleentheid gegee word vir die offergawes.